Hier is hoe om jou inkomste te vermeerder. Begin deur jou waarde te vermeerder. Jy sien, daar is 'n wet, net soos gravitasie in ons univers, wat sê dat jou inkomste altyd sal balanseer met die hoeveelheid waarde wat jy toevoeg tot die wêreld rondom jou. En ons kan dit toets, dit is waar in elke geval. Dink aan die rykste mense op aarde. Bill Gates het dit moontlik gemaak vir ons almal om rekenaars in ons huise te hê. Dit is baie waarde wat hy toegevoeg het tot die wêreld. Elon Musk het dit moontlik gemaak om Mars toe te kan vlieg. Dit is baie waardevol. Jeff Bezos maak dit moontlik om 'n pakkie te kan koop online en afgelewer te hê by jou deur. En nou het besighede reg rondom die wêreld presies dieselfde gedoen. Hierdie ouens het baie waarde toegevoeg tot die wêreld rondom hulle en daarom het hulle inkomste gegroei om uit te balanseer met daardie waarde. En die teenoorgestelde is ook waar. Dink aan die persoon wat op die hoek staan en bedel. Hulle voeg geen waarde toe tot die wêreld rondom hulle nie en daarom het hulle ook geen inkomste nie. En dit verduidelik ook hoekom sekere mense wat baie geld net kry of erf of wen en geen waarde toevoeg tot die wêreld rondom hulle nie, stelselmatig weer al daardie geld verloor. Terwyl persone wat baie waarde toevoeg maar begin met geen geld nie, stelselmatig ryker word totdat hulle uiteindelik selfgemaakte miljonêers of biljoenêers word. Jy sien, in plaas van om daarop te fokus oor hoe meer geld te maak, dink aan hoe jy jou waarde kan vermeerder. En daar's baie maniere wat jy dit kan doen. Jy kan 'n skillset aanleer sodat jy kan help probleme rondom jou oplos. Jy kan 'n produk of 'n diens maak wat jy kan verskaf aan jou vriende, familie, jou town, jou land, jou wêreld om meer waarde vir daardie mense toe te voeg. Jy kan boeke lees om jou kennis te vermeerder sodat jy meer waardevol is vir die mense rondom jou. En soos jy jou waarde vermeerder, sal jy sien dat jou inkomste saam met dit stelselmatig vermeerder totdat jou inkomste balanseer met die hoeveelheid waarde wat jy toevoeg tot die wêreld rondom jou.